Leo het daarvan gehou om in die park sokker te speel, maar hij het dikwijls vir MNR David uit sy rolstoel gesien kyk. Leo het 'n bietjie skaam en onseker gevoel wat om te sê, soms het hy selfs vinnig weggekyk. Een sonnige middag het sy vriendin Mia Leo se ongemak opgemerk en nader gestap. "Hoekom sê jy nie hallo vir MNR David nie?" het sy hom sag gevra. Leo het gemompel, "Ek weet nie waaroor ek moet praat nie, Mia. Wat as ek iets verkeerd sê?" Mia het geglimlag en geantwoord, "MNR David hou van stories en het baie interessante om te deel." Sy het toe die rolstoel na MNR David gestoot, wat altyd een warm glimlach gehad het. Mia het Leo voorgestel, wat nog een bietjie senuweeagtig was. MNR David het hulle vriendelik gegroet en oor hul spel gevra. Leo het stadig oor sy gunstelingsspan begin praat. MNR David het 'n snaakse storie uit sy jeug gedeel, oor 'n keer toe hy probeer het om tennis te speel met 'n gebreekte raket. Leo het gelag en baie meer op sy gemak gevoel. Hy het besef dat MNR David net soos enigiemand anders was, vol lewe en stories. Van daardie dag af het Leo MNR David altyd met een groot glimlach gegroet. Hy het hom soms self vaart, vegetariese versnaperingen van die huis afgebring, en hulle het ure lang gepraat. Leo het geleer dat ware vriendskap nie omgee vir verskille nie. Almal verdien vriendelijkheid en respect, ongeag hul vermoëns. Deur uit te reik en 'n glimlach te deel, kan ons iemand se dag ophelder en wonderlike vriendskappe bou. Teken in op Afrikaans Repo vir meer hartroerende stories. Like hierdie video en deel jou gedagtes in die kommentaar.